zijn groot. Net pas op met die hoek hierso. Met die gap wat skerp gemaak is. Dink is dit goed. Jy kan stadig bietjie voor voorkant uit wat Moet aan my kant presies. net dan voor hy wag nog bietjie dieper weer wat hy groot is. Kijk of je dit kan aankrijgen. Myne. Ik weet niet of je het is mij gegeven. Maar dan niet alleen in je handzak uit als je de verkeerde in is. Myne is een klein mooi size. Myne is maar klein. Bietjie hardloop. Die werk in die jaar. Dat is mooi. Hier, ek kan nie hê Wat doen we hier? hy so blou is dan nie die beste idee om op 'n boot te sit. Sy. Dis baie blou. Wow, hy is nog lewendig hierdie ding maar. Dit is mooi. Hy het nog verbasend vir hoe ver hy gehardloop het. Baie kleur. Sien wel. Nou, bo. Ja, so.